Hi julle, wie Heidi van Stencil Works. Vandaag het ik een vinnige project. Ons weet allemaal dit is 10 weke en dan is het Kersfees. En ons het allemaal daai of vriendinne of iemand vir wie jy net iets kleins wil gee en jy wil nou ook nie hê dit moet baie van jou tyd of baie geld kos nie. Nou, een makkelijke manier om enige iets te kan opvrolik is maar met verf. Nou, ek het sommer hierdie memo books gekoop by ons lokale checkers. Hulle was, denk ek, R9.99. So, nou, eindproduk gaan eintlik so lyk. Wat lekker is, ek meen, ons vrouwens het altyd 'n boekie nodig in ons handsakke en so aan so, en hierdie is lekker klein, makkelijk en vinnig om te maak. En al wat jy vir hierdie project gaan nodig hê, is die volgende. Jou boekie, verf van jou keuse, ek gebruik Calamy, beste verf, een baie goeie sealer, want dit is waarmee jy gaan seal sowel as plak. En dan drie prachtige, of ok, daai ene is al reeds gebruik, twee prachtige prints van Karoo Chic, hulle is in A5 grootte beskikbaar, en ek gaan nou vir julle wys dat, al dink jy dis groot en dit gaan nie werk, gaan ek nou vir jou wys hoe kan jy net 'n gedeelte gebruik. Goed, dan twee goeie kwaste, een vir jou sealer en een vir jou verf, en dan een skêr, een Emily board, om jou rande mooi te kry, en dan, hier is nie noodsaaklik nie, ek het een labelmaker gebruik om daai bewoording op te sit. Jy hoef nie, as jy nie een het nie, dan gebruik jy sommer jou rekenaar en print vir jou uit. Sou jy wou, dis alles persoonlike smaak. En dan, ook nie iets wat noodsaaklik is nie, as jy een klomp ou encyclopedie het, kan jy dit gebruik. Die probleem is, ons moet onthou, verf is waterbasis, met ander woorde, op karton of papier gaan dit bak trek. So om dit uit te sny, want ek kry baie mense wat boeke verf of laers verf, dan sê hulle hou nie daarvan nie, want dit raak gebuig. Hierdie is sommer pres wat ek self gemaak het, dit is twee houtsnyborde van Pep Home, en dan net skroef met een wingnut in. Maar dis nie nodig nie, jy kan net een klomp swaar boeke ook opsit. Goed, nou om te begin, gaan ek nou eers begin met hierdie een, wat ek nou besluit het, dat ek hierdie protea wil opsit. Die protea gaan nie heeltemal inkom nie, maar dit is fijn. Jy hoef nie die hele prentjie op te kry nie. Goed, ek het besluit, oor my agtergrond lig is, en ek wil hê die protea moet uitstaan, het ek besluit om vir Lily of the Valley te gaan. Lily of the Valley is een van die regte romerige kleure. Hy is nie grys nie, hy is nie cream nie, hy is so tussenin kleur, en dis waarmee ek gaan verf vandag. Nou goed, dan begin ons, en ek het agtergekom met hierdie boekies, omdat dit een swart boekie is, moet jy gebruik maak van twee laag verf. So ek gaan nou die eerste een opsit. Goed, een ding wat ek net wil sê ook, is vir veiligheid, sit maar plastiek in. Dit het ek ook maar geleer, want anders gaan jou papier, gaan jou, jy oorverf op jou papier. As jy boekie vir jou voel, dis die verf is te grof, spuit jou kwas nat, en dan gebruik jy, ek hou van tekstuur, so vir my is dit nie 'n probleem nie, so ek gaan hom nou net sy eerste laag gee, dan gaan ek vir julle so lank wys op die ander boekie, hoe maklik is dit om Karoo Chic se papiere te gebruik. Julle kan sien, hy is baie goed gedek. Dan gebruik ek ons Calamy Suede Sealer. Suede Sealer is 'n lieflike, hy gee regte gladde afwerking, maar hy werk fantasties as 'n gom. Goed, kom ons al net hierdie af.
en verkieslik vir ons gaan gewaai af. Goed, nou wil ek, hierdie boekie wil ek bietjie meer manlik maak as die gewone vroulike goed. So ek het besluit, hierdie van Karoshiek is my verskriklike mooi en baie masculine of manlike print. So wat ek gaan doen is, nou gaan ek gauw meet, min of meer, ek wil daarom die boot uit hee, so wat ek doen, makkelike manier om te merk waar jy moet sny, is deur dit goed te wryf, en dan van daar af, doen jy om, ek sny hom altyd maar 'n bietjie groter, sodat ek hom 'n perfekte rand kan gee. Want anders is mens op te klein, jy kan altyd afvat, maar jy kan nooit bysit nie. Goed. En dan onthou om jou wit rande af te sny. Goed, en dan vat jy hom nou min of meer waar jy hom wil hê, en dan vat jy jou sealer, maak net seker hier die regte, ja, ek jou nie onderste boop plak nie, dit kan nogal 'n foutjie wees. Goed, dan wat ek gewoonlik doen is, ek sit hom so en ek begin, ek smeer nie eers die sealer aan nie. Het is nie nodig nie, hierdie papierse tekstuur beteken dat dit kan trek deur. En vooral teen die kante, moet nie suinig wees met jou sealer nie. Onthou, hy word droog. As jy sien by die hoeke, sukkel hy om deur te gaan, dan kan jy hom maar oplig, en jy kan hom maar en daar is hy. Nou wacht jy tot hy heeltemal droog is, voor ons dan nou die rande gaan afhaal, en dan verder vir hom, ek hou daarvan om 2 lae palette te sit, dan weet jy, hy is redelik goed geseel. So, en nou wacht ons maar vir dit om droog te word. Nou ons ander boekie wat al sy 2 lae verf op het, weerskante, al wat ons nou doen is, nou moet ons sy, hierdie prentjie is nou, gedruk in landskap vorm, so nou moet ons net bepaal min of meer, ek gee nie om dat die protea bietjie af van die blad af gaan nie, so al wat ek weer doen is ons maak net ons lyne en dan wat ek gewoonlik probeer doen is om hom bietjie groter te sny. Ook maak net baie seker dat jy 'n goeie lyn maak. So dat jy 'n lyn het waar volgens jy kan werk. En dan sit weer dieselfde. Ons vat ons swaai sealer.
Nou gaan ek julle wys, jy kan, kan nou maak soos wat jy met Mod Podge ook maak en hom eers smeer. En dan hom basis begin deur hom dan te vyf. Jy kan hom lekker smeer, want hy, jy wil toch hee, hy moet lekker plak. So dan, met jou rede vir die plastiek is maar net dat jou die gom nie oorgaan en jou bladsy aan mekaar laat vas kom nie. En dan sit nou dieselfde as met die skip een, jy laat hom nou goed droog word, gee hom sy tweede koud, maak jou rande mooi. En sien daar, makkelijk en vinnig het jy kleiner goedkoop geskenkies wat jy vir die juffrouens kan maak by die skool of vir vriendinne, maar ja, en dis so makkelijk soos dit. Goed, terwyl jy aan die protea droog word, gaan ek gauw vir julle wys hoe kan jy jou rande highlight. Ek gaan Far Far Away gebruik, omdat dit die ligte kleur is, wat reeds agter is. Goed, ek gebruik sommer een van my stenselkwaste, maak hom droog, en dan al wat jy doen, is jy tap jou verf net so bietjie op. Jy kan hom nou met jou vinger vee ook, as jy nie heeltemal om die smeer effect wil gee, en dan by die hoeke, kan jy hom nou dieper in vat, soos jy sien daar, hy gaan dieper in, as by die gewone, en daar sê, ja, jy kan dit nou doen met, of ek kon selfs bruin gegaan het, wat ek wel sal doen met die protea, is sal ek meer vir een bruinerige achtergrond of rand gaan, as vir lichter kleur. Hier met, hierdie ene het ek weer meer gegaan vir die pink, as een randpatroon. En dis so makkelijk soos dit. Ek gaan sommer nou sy rand, hy is nog bietjie klam, maar jy kan sy rand doen wanneer hy nat is of wanneer hy droog is. As jy dit doen wanneer hy nat is, is hy net een bietjie meer half die distress look. Maar al wat jy doen is jy gaan die heel tyd oor op die selfde plek. En daar sy mense, so makkelijk soos dit, kan jy klein geskenkies maak vir nou vir kerstyd, en al wat jy nodig het is een boekie, ons karoo chic papier, blikkie sealer en verf om jou boekies mee te verf. En daar sy, en asjeblief subscribe hieronder ergens, is al knoppie, druk om. Dankie julle, sien julle met die volgende een, bye. Thank you.